Vermy jou stressors. Spreuke 3 verse 1 en 2 sê: My seun, my onderrig moet jy nie vergeet nie, en my gebooie, jou hart moet daarby hou, want die lengte van jou leeftyd, die lewensjare en vrede sal dan vir jou vermeerder word. Bybelse wysheid is baie prakties. Dis afgelei uit God se wet en wil vir mense en gee riglyne oor verhoudings, werk, woorde, geld en vele meer. 'n Wyse lewe eer God en sal beloon word met seën en vrede, sê die woord. As ons oor stres praat, moet ons ook baie prakties wees. Stres word veroorsaak deur stressors en baie stressors kan vermy word. Die volgende sal jou in die proses help. Eerstens, weet wat jou stressors is. Verstaan goed wat jou spanning veroorsaak. Maak 'n lys sodat jy dit een vir een kan bedink en aanpak. Tweedens, vermy jou stressors. Fokus meer doelbewus op jou prioriteite en kragte. Stel beter grense. Leer om nee te sê. Laat gaan wat jy nie kan beheer nie. Vermy die negatiewe radikaal. My vriend, spanning en stres is nie God se wil nie. Laat die gees van wysheid jou in 'n meer God-erende lewe inlei. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dis nie U wil dat ek angstig en gespanne leef nie. Soos Martha is ek gekweld en ontsteld oor baie dinge. Lei my deur U Gees om te doen wat ek kan doen en radikaal aan U af te gee wat ek nie kan doen nie. Help my om by vrede en vertroue uit te kom. Amen. Die Here seën jou.